Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid aan die begin van 'n nuwe dag. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie Dinsdag wat voorlê. Kom ons begin hierdie dag op die regte noot en bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, baie baie dankie vir laasnag se rus. Dankie vir U hand oor ons, Here, en dankie dat U ons gespaar het om hierdie nuwe dag te kan betree. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa vandag, Here, dit wat U in hulle hande geplaas het om mee vandag te werk, bid ek dat hulle daarmee sal dryf, liewe Here, dat hulle dit getrou sal doen, dat hulle die beste sal maak, al is dit min, liewe Here, om te weet dat dit wat U in hulle hande geplaas het, kan vermeerder word, liewe Here, as hulle dit getrou hanteer. En ek bid, mag het so wees in my boetie en sissa se lewe vandag. Ek bid ook vir wysheid, Here, om al hierdie take wat voorlê te kan hanteer, liewe Here, nie met emosies en gevoelens wat nie van U af is nie, liewe Here, maar onder U leiding, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir sukses om vandag plaas te vind in elkeen se arbeid. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed. Ek bid vir goeie moed, liewe Here, en ook vir positiwiteit in elke een se hart. In Jesus naam. Vader, sal U asseblief elke boetie en sissa ook beskerm deur vandag, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens almal.